Goeienaand en baie welkom. My naam is Rian en ek hoop ek gaan goed met jou. Ek hoop dat jy 'n lekker dag sover gehad het en as jy op enige aandag inskakel op by hierdie video maak jy geseënde dag hê en 'n geseënde aand. Nou laasweek het ek gesels oor ons ehm um, uitkyk of spesifiek hoe ons gesindheid met betrekking tot die regering se Nou, ek gaan nie so wie onderwerp weer doen nie. Nie nou nie. Ek het ietsie anders wat so ek 'n bietjie oor net oor wil gesels of net 'n bietjie sommige gelees, 'n uh, Bybelvers wat sommige gelees of twee. Gister anders Bybelstudie gewees en ons het gekyk na Paulus se briefe van Filippense en ons gekeke, en, to, handen, het gekyk in 1 Johannes met ons gesels oor wat beteken dit om heilig te lewe. Ehm um, en as ons heilig lewe, weet wat verwag jy van ons? En ons het gekyk ons moet toegewy teenoor die Here lewe. Ons moet voorbeeldig lewe. Ons moet uitstaan, ons moet 'n lig vir sui wêreld. En toe hy gevra oor 'n vers aangehaal in Psalm 40 vers 7 oor gehoorsaamheid. En ek wil graag die hele Psalm 40 met julle deurlees want dis 'n paar dingetjies wat uitstaande en baie mooi is. So kom ons skakel gehoor so, trok die ding 'n bietjie na gesig uit kry. Ehm, um, all right. So Psalm 40 'n koelieer van vir die koelieer van Dawid 'n Psalm. Okay, so ek het gesmag na die hulp van die Here. Hy het na my toe afgebuig en my hulp geroep gehoor. Hy het uitgetrek uit die put van die dood, uit die slymerige modder, my berootslot staan en my weer op vaste grond laat loop. Hy het my 'n nuwe lied in die mond gelê, 'n loflied vir ons God. Baie sal daar, baie sal daarvan hoor en hom tot en hom die eer toebring, hulle sal die Here vertrou. Dit gaan goed met die mense wat se vertroue in die Here stel en hom nie wend tot duisend tot duisend magte en tot mense wat hulle met skingode ophou nie. Here my God, U het baie wonderlike dinge gedoen. U dink altyd aan ons. Daar is niemand soos U nie. Ek sou daarvan wou vertel en daar praat, maar dit is te veel om op te noem. En hier is die vers wat op Johannes na verwys het, vers 7. Dis nie diereoffers of graanoffers wat U wil hê nie. Nie brandoffers of sondeoffers wat U vra nie. U wil gehoorsaamheid hê. Die Here wil gehoorsaamheid hê. En hierdie is 'n kernvers ons bidter baie uh, aan hul. Jy weet, hy, die Here soek nie graanoffers nie, hy soek nie brandoffers of sondeoffers nie. Hy wil gehoorsaamheid hê. Die Here wil hê ons moet gehoorsaamheid deenoorom lewe. Vers 8. Daarom het ek gesê: Hier het ek gekom, soos dit in die boekrol vir my voorgeskrywe is. Om u wil te doen, my God, is my een begeerte. U woord is my hele lewe. Ooh, daai is 'n mooi gedeelte. Ek wil net weer lees. Om u wil te doen, my God, is my een begeerte. U woord is my hele lewe. Met blydskap het ek aan die gemeente vertel, U het my verlos. Ek het nie stil gebly nie, Here, U weet dit. Ek raai weer herhaal, met blydskap het ek so, met blydskap het ek aan die gemeente vertel, U het my verlos. Ek het nie stil gebly nie. En ons ook by, by ons het ook geso aangepraat by die Bybelstudie het dat ons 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 moet evangeliseer, ons moet praat. Ons kan nie voorbeeldig lewe nie. Ons moet fisies praat ook. Die mense vertel van die Here. <clears throat> en dan sê hy vers 11 dat u verlos het ek nie vir myself gehou nie. Ek het gepraat oor u trou en u hulp, oor die goedheid en u trou het ek nie in die gemeente in die gemeente nie stil gebly nie. Moet my tog nie uitsluit van u omverwing nie, Here. Laat u liefde en trou my voortdurend bewaak want ramp op ramp het my oorval. By ongeregtigheid het my ingehaal. Ek weet nie waar jy nie. Hulle is meer as sy hare op my kop, ek is moedeloos. Here red my tog asseblief. Here kom my tog goute op laat die wat my lewe wil neem self in elende beland teer te gestaan in 'n verwagting laat die wat graag na ondergang wil sien op die vlug slaan en beskaam staan laat die wat my sport verbuigsin staan omdat hulle self in elende beland het laat almal wat by u hulp soek jubel en bly wees oor u laat die wat op u hulp staan maak altyd hier sê die Here is groot die Here is groot ek is hulpeloos en arm Maar die Here dink aan my. U is my hulp en my ridder, my God, moet tog nie talm nie. Net die eerste paar verse hier in die begin wat ek graag net weer eens wil herhaal want dis wat vir my uitstaan en ek, <coughs> ek kor wat beteken vir jou ek iets. Dit gaan goed met die mense wat se vertroue in die Here stel en hom nie wens tot duisend magte en tot mense wat op skynkore opbou nie. Here my God, u het baie wonderlike dinge gedoen. U dink altyd aan ons. Daar's niemand soos u nie. Ek sou daarvan moet vertel en daar praat, want dit is te veel om op te noem. En dan vers 7. Dit is nie diereoffers of graanoffers wat U wil hê nie, nie brandoffers of sonneoffers wat U vra nie. U wil gehoorsaamheid hê. Vriende, dis al hier van sodanige Here se gehoorsaamheid. Ehm um, 'n heilige lewe sonder gehoorsaamheid beteken niks. Ons kan 'n mooi lewe lewe, ons kan mooi leve leve, ons kan dinge doen, ons kan die regte dinge doen, maar as ons nie gehoorsaam gehoorsaam aan die Here en sy woord nie, dan gaan dit Nou beteken dit niks. Ons ons is maar net nog iemand wat net 'n mooi lewe het. Ehm um, so die Here wil jy so gehoorsaam wees en 'n mooi lewe hê. Ons hoop jy ons is gehoorsaam en ons dra in die vrug wat daarby pas nie. Ehm um, So ja, sit so 'n het 'n gedagtetjie, iets wat ek, iets wat nou aan dink wat nou ehm um, by my kop op opge opgekome het deur iets gelees het. Ehm um, waarse gelees met die bleitskap. Eh uh, hy wou sê, "Jy woord is my lewe." O, so dit dan hoe is te wagte laat hom tog gou te wat ek dit wou raak lees om ojop om u wil te doen my God is my een begeerte u woord is my hele lewe wie in die bybel word wie wie weet ons is nog die woord wie word met die woord vergelyk Jesus Christus nê nee? en in 1 Johannes 1:1 sê in die begin was die woord en die woord was by God en die woord was self God en dan verder lees ons die woord het vlees geraak so Jesus is ook die woord van God en ons 'n vers ek kan jou net 'n baie vers in die vers sê Jesus is my lewe Jesus is jou lewe Jesus Jesus is my lewe ehm um, ek dink nou in daai gedeelte wat ek net deurraak lees het net iets so vaai sê ook dat u woord is my hele lewe dis reg ek kosbare gedagte dis my gebed dis my hoop dat die Here se woord jou lewe is dat my in jou lewe so ingestel sal wees dat ons gehoorsaamheid teenoor die Here sal leef. Dat ons sal doen wat die Here van ons verlang om te doen, uh um, so dat ons hom tevrede uh kan stel en hom sal kan behaag. Hierdie vers wat daarmee saam daarmee gepaard gegaan het was in myne 12 vers 1 wat sê: "En nou dan ek oproep op julle broers, op grond van die groot onvervang van God, gee julle self aan God as lewendige en heilige offers wat vir hom aanneemlik is. Gee onsself aan God" Ons raai ook wanneer ons sien die Here se kind gaan na offers en diereoffers en die sonderoffers sien, hy het so gehoorsaamheid. Dit om onsself om onsselfe Here te gee as offer, dis die wesenlike van die godsdienst wat ons beoefen. En dan sou sê ons, ons denke sal vernuew word en ons sal onderskei wat die wil van God is, wat vir hom aanneemlik en volmaak is. Want ons ek die vers ook en vind, nou Jesus is my lewe. Ehm. Um, mm, iewers as ek het vonds so ek het vir julle vir nou maar iewers so verds wat wat iets soos dit sê ehm uh, so ek sou graag hê net weer op soek maar nie maar nie te min. Vriende, kom ons sal die oom bid ons saam. Here ons sê vir u dankie vir goed dat u genade Here, dankie Here vir u liefde. Dankie dat ons in verhouding met u kan tot u kan tree Here dat ons weet u is lief vir ons. Die Here kom help vir ons. Ons weet u verwag van ons om gehoorsaam te wees teenoor u, om gehoorsaam te wees aan u woord Here en waar Dawid skryf en sê dat u woord is my lewe. Here is my gebed vir alkie van ons wat hier na luister ingeskakel is dat u woord ons lewens sal verander. Ons so ingerig gewees hierde om u woord daagliks in te neem, dit uit te leef en dat ons lewens sal lewe wat u tevrede stel. Ons sê vir u dankie vir alles Here. Amen. Amen. Vriende, dankie dat jy sonder geskakel het. Mag jy 'n mooi dag verder hê. Deere seën. Totsiens.